Vraag handel daaroor dat sekere lande hulle in die moeilike situasie kan bevind waar hulle 'n begrotingstekort het wat nie meer volhoubaar is nie en nou aangespreek moet word en met 'n werkloosheidsprobleem sit. Die vraag is hoe kan gebruik gemaak word van fiskale en monetêre beleid om beide hierdie probleme aan te spreek. Nou 'n begrotingstekort is wanneer owerheidsbesteding groter is as die belastinginkomste. Om die probleem aan te spreek moet ons of 'n daling in owerheidsbesteding hê of 'n toename in belasting. So kom ons gebruik die voorbeeld van 'n afname in owerheidsbesteding. So as owerheidsbesteding afneem in die ekonomie, gebeur dit dat die vraag na goedere daal en sodoende daal die vlak van produksie. Nou in ons ESL model het dit die effek dat die ES-kromme na links verskuif. En soos julle kan sien, beweeg ons na 'n laer vlak van produksie, met ander woorde die werkloosheidsprobleem word nou groter. Die vraag is nou wat kan mens met monetêre beleid doen om dan hierdie probleem van groter werkloosheid aan te spreek? So in hierdie geval sou jy van 'n ekspansionistiese monetêre beleid gebruik maak. Dit is waar 'n stygings in M lei tot 'n daling in die rentekoers wat dan weer investering laat toeneem, die totale vraag na goedere en die vlak van produksie. Nou dit word nou voorgestel met 'n verskuiwing van die LM-kromme na regs. En soos jy kan sien, beweeg ons dan na 'n hoër vlak van produksie. So dit is wat julle in julle antwoord moet weer gegee het. Nou wat interessant is wat julle kan dink, dis nie deel van die antwoord nie, is dat vir monetêre beleid om te werk, met ander woorde vir hierdie oordragmeganisme om te werk, is dit noodsaaklik dat 'n toename in M tot 'n toename, ag, 'n daling in die rentekoers lei. Dit is moontlik dat die ekonomie in 'n likwiditeitslokval gebied kan wees. Wat beteken hierdie stap vind nie plaas nie. Die ander belangrike skakel is dat die daling in die rentekoers moet tot 'n stygings in investering aanleiding gee. As hierdie verhoudenskap baie swak is, dan kry jy wel 'n daling in die rentekoers, maar nie noodwendig 'n stygings in investering nie. Dit is tipies wat mens gaan aantref wanneer jy 'n redelike ernstige resessie op hande het.